Goeiedag, is Jan Olivier. Ek wil julle graag wys die kampplekbemarkingssysteem, hoe werk dit? Ons gaan kyk vanaf die persoon wat kom om te registreer. Dan gaan ons kyk die kampplek eienaars, hoe sit jy advertensie op? Hoe selekteer jy wie wil jy hê moet na jou kampplek toe kom, wie nie? Net daar alles verduidelik en dan gaan ons kyk die e-pos wat die persoon op die ouene gaan kry, hoe lyk dit en hoe werk dit? Dis reg, kom ons gaan kyk. Op die oomblik moet jy inlog om te sien wat gaan aan. Vir die persoon wat kampeerder om te registreer, gaan daar onder aan die bladsy so 'n knop wees wat hy kan druk. Dan gaan hy net sy naam, e-posadres, geboortejaar insit. En dan kies hy hierso wat sy areas wil hy, van watter areas af soek hy specials. Met ander woorde die areas waarin hy wil gaan kamp. Onderaan is die goed wat hy meer vanaf soek. So as hy kinders het, sal hy seker kindervriendelik soek. Hy soek goed om te doen vir die kinders. Miskien wil hy langs die dam wees, hy wil vis vang en hy wil gaan stap, byvoorbeeld. En dan druk hy die knoppie om te subscribe. Okay, op die oomblik werk hy nie, so hy moet ten minste een area kies. En dan kan hy subscribe. Daar sê hy moet sy naam en goed invul, maar ons gaan nie dit nou doen nie. Dan kom hy op die lys en hy moet net sy e-pos verifieer, dat hy van dat die mens weet dit is sy e-posadres. Okay, vir die kampplek eienaars gaan hulle in op, as jy by jou areas, by jou kampplek, gaan jy sien hier soos promote your campsite of a special, sy selfde gekleurde link. Dan hierso kan jy gaan intik waaroor gaan jou special, kom ons sê jy het glybane, waterglybane, dan kan jy die intik, dat persone kan van daai naweek af verniet op die glybane reis, en gewoonlik sien maar wat kostes is, of ek kan sê ons gee hout verniet, of sê maar 20% afslag op die gewone prys. Dit is net die special is om vir die mense te lok, om te sien, yes, die prijs is goedkoper, kom ons gaan, daai lyk na 'n lekker kampplek, kom ons gaan, terwyl dit nou goedkoper is, of, soos ek sê, iets extra is daaraan. Hierso gaan jy selekteer, wat is als by jou kampplek. Kom ons sê, is kindervriendelik, jy het koue swembad, is langs die rivier, en het fietsroutes daar so. Ek het 2 mense, kom ons kies net, en jy is ver afgeleer. Elke keer as jy gaan kies wat jy het, gaan die grafiek verander. Daar kan jy sien, hier wys jy die hoeveelheid persone, daar is nou op die oomblik nog net 2. Een persoon is by 50%. Met ander woorde, hy het miskien gevra vir 4 goede. Die area tel is 1, en dan jou kampplek kan hom nog 1 ding gee. So hy kry 2 uit die 4 goed uit wat hy soek. Die ander persoon sit hierso by 60%, miskien het hy 9 goed geselekteer, plus die area is 10, en jy kan vir hom 6 van die goed gee, met ander woorde die area, plus nog 5 ander goed, wat gaan maak dat hy by 60% is. Al wat dit beteken is maar net om te sien hoeveel mense lê in watter kategorie. So as 'n ou gevra het vir 4 goede en jou kampplek kan hom al 4 goed bied, dan gaan hy by 100% lê. En soos ek sê, as hy gevra het vir 3 goede of 4 goed en jy kan hom 2 goed bied, dan gaan hy by 50% lê. Onderaan is daar 'n slider. Hierso is net om alle mense wat onder daai persentasie is van die lys af te haal, so hulle gaan nie jou e-pos kry nie. Ek sal sê 30, 33, 40%, mens moet nie 20%, 10% gaan nie, want die mense wat daar op die grafiek gaan lê, of gaan nie regtig belangstel in jou kampplek nie, hulle soek iets ander goed in 'n kampplek.
So ek sal sê, kom ons los hom hier by 40. Dan, hierso onderaan gaan jy staan, send special to 2 people. Boaan dink ek daar staan, ja, daar is 2 mense wat in hierdie area belangstel in kampplekke, en op die oomblik almal lê boord 40%, so ons gaan vir almal 'n e-mail stuur. Hierso kan jy sê, kom ons sê jy wil vir almal bo 40% stuur. Natuurlik as jy 80% om opskuif na 80% toe en daar lê genoeg mense bo 80%, is die kans beter dat hulle gaan kom as die ou wat by 25% gaan lê. Maar 'n mens weet nooit of die ou wat by 25% lê 'n paar goed geselekteer het, maar hy soek miskien nie almal op een slag nie, hy soek miskien net 1 of 2 op 'n slag. So, miskien wil hy eendag vis vang, miskien wil hy eendag in die warm swembad swem, miskien wil hy eendag 4x4 paaie ry. So, mens sal nie weet nie, maar die veronderstelling is, hoe hoër jy die ding stel, hoe groter kans is daar dat die mense sal belangstel. Hier kan jy gaan selekteer van watse ouderdom tot watter ouderdom wil jy e-pos stuur. So kom ons sê daar soos jy wil net vir pensionaarsse stuur, dan sit jy net die ouderdom vir pensionaarsse, of sê jy wil net vir jong mense dit stuur, daar soos een of ander jongmens aktiwiteit of iets wat jy wil promote, dan kies jy die jonger mense. Die besluit hoe jy wil doen. Dan hierso sê mens watse dag gaan ons die e-pos uitstuur. Ons wil sommer vandag om uitstuur. Kom ons sê ons gaan hom vandag uitstuur, is nog vroeg genoeg, want die e-posse gaan ek beplan om ek gedink om so 7 uur die oggend of 8 uur of so uit te stuur, maar op 'n Dinsdag, hulle moet maar laat weet watse dag gaan hulle beste pas. So dis die dag wat die e-pos uitgestuur word, dan publiseer die special op die webblad. Dis jou bladsy met al jou komplekse inligting in. Ok, kan net vandag, want hy moet ten minste op dieselfde dag wat die e-mail uitgestuur word, of voor dit. Maar oordat hy vandag is, gaan hy nou op vir vandag val. Ons kan nie ander dag kies, as ons hierso sê, hy moet op die 14de uitgaan, kan ons dit vandag, môre of die 14de kies. Ek wil graag hê dat hy vandag is. En dan, kom ons sê die special is vir volgende naweek, en het eindig volgende naweek se Sondag, so dis die laaste dag wat hy op die webblad moet wees, en dan word hy afgehaal, want dan is hy in elk geval nie meer geldig nie. Die dag wat die e-pos uitgestuur word, en die volgende 4 dae, of daai dag en die volgende 3 dae daarna, gaan die gekleurde link wees. Kom ons kyk, ek het vergeet om daar in te tik. Kom ons sit net, dis toets special. Slegte tikwerk. Ok. En dan syf ons hom. So hierso syf gaan ons na die betaling toe. Daar's 2 mense, op die oomblik is dit 8 cent. Net vir die toetsperiode, na die toetsperiode gaan dit 20 cent wees. Ok, op die oomblik syf hom net sonder enige betaling. Dan gaan ons na, voordat ons van op Oeverbos die kampplek, dit gaan nou natuurlik jou kampplek se naam of bladsy wees. Ek het gesê hy moet vandag uitgaan. Dis hoekom hy gekleurd is daarso. Die ander het nie specials vir wat vandag uitgaan of wat al uit is nie. Kom ons gaan kyk net op die bladsy. As jy vergeet het om iets by te sit, kan jy op die bladsy gaan, daarso is die special, as jy ingelog is, kan jy hom verander. Dis 'n toets special, dan sê ons kom gerus, het vergeet om daai in te sit,
en dan save jy dit, dan verander jy dit. As dit voor die tyd is wat die e-pos uitgaan, dan gaan dit so uitgaan in die e-pos, hy sal nie verander. As die e-pos klaar gestuur is, dan gaan hy nou net hier verander. So elke dag 7 uur of die tyd wat hulle gaan besluit, gaan die e-pos uitgestuur word. Hierso is 'n voorbeeld van hoe dit gaan lyk vir die kampeerders. So as ingaan, dan gaan dis net 'n storie om te sê hierso is die special. Dan gaan hulle sien al die specials vir die areas wat hulle geselekteer het. Hulle kan natuurlik, hierso is nou net Fuelsdrift area, maar hulle kan natuurlik enige areas wat hulle nou in belang stel, gaan nou hier onder wees, almal wat specials het vir dit. En as hulle nou lees vir die special en hulle sien, yes, ja nee, dit is wat ek in belang stel, dan kan hulle net daar klik en dan gaan hulle direk na die regte bladsy toe, na jou bladsy wat vir jou special of so, en dan kan hulle besluit, is dit waarvan hulle hou, of is dit nie waarvan hulle hou nie. En ja, kan hulle sien, miskien weet hulle nie van die plek nie, dan kan hulle sien, maar dis eintlik 'n lekker kampplek, kom ons gaan. So laat my weet asseblief, wat moet ek verander, enige bewoording, gaan kyk maar daardeur, goed wat moet bykom, goed wat moet wegkom, enige idees van julle af, ek sal dit baie waardeer. En gaan toets, gaan sit jou geregistreer en gaan sit 'n paar advertensies op, is net 'n paar mense van wat dit in elk geval gaan sien, so net om te toets, dit hoef nie regtig te wees nie, maar ja, dan laat weet, wat dink julle daarvan. Baie dankie.